Kolossense 1 vers 16 tot 17. Want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Hoe maak jy enigiets as daar net jy is? Niks bestaan behalwe jy. Paulus skryf aan die gemeente van Kolossense die geïnspireerde woorde dat in hom is alle dinge geskaap wat in die hemele en op aarde is. Wat is die stof wat God uit homself dan kon haal om dinge te skape? 'n Deel van die antwoord is geloof. God se geloof is lewende deeltjies van sy eie energie, lewende geloofsenergie. Daarom om geloofsvolwasse te word in God is om aan te beweeg van geloof in God deur Jesus Christus na wandel saam met Jesus Christus, met God se lewende geloofsenergie werkend in ons tot sy lof en eer, vir sy wil om te geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Natuurlik is die energie van God meer as net geloof, dis ook liefde en. Vanuit God het alles na vore gekom deur die Seun, die elemente, gasse, materie van geestelike sowel as natuurlike dinge.